Ek wil net baie dankie sê dat ek van my gedagtes kan deel, Alana. Meestal is my grootste uitdaging om nie kontroversieel te wees. So, die vraag na wat Alana eindelijk namens my geformuleer het, na die sin van taalregte litigasie, het ironies genoeg ontstaan na aanleiding nou van die oorverval uitspraak. Ek noem het die voorlopige oorwinning van oorverval, want ons het reeds die nuus ontvang dat appel aangeteken gaan word, en ons het nou die waarde van die koffiesaak, waarna verwys is, waar ons agtergekom het hoe die twee hoër howe, wat nou dalk betrokke gaan wees, sy gedagtes oor taalsentimente loop. Ten minste die appelhof en die grondwethof het nogal moeite met objektiviteit wanneer die koloniale erfenistaal Engels ter sprake kom in 'n regsgeding. So, ek wil nou nie die saak onnodig vooruitloop en mense nou hier mismoedig maak nie, maar jy vra jouself af as jy eintlik weet waarheen dit nou sal gaan, of die kool die saus werd is, wanneer die uitspraak van Prinsloo waarskynlik omgekeer sal word, vooral ook in die lig van die geweldige protesaksie wat ons by oorverval gesien het, en die baie, baie negatieve pers beriggewing en media beriggewing daarop. So dan vraag jy jouself af, is dit nou 'n geval van slag gewonnen, maar oorlog verloren? Nou wil ek die vraag so half stel teen die perspektief van taalregte litigasie as 'n vorm van taalregte activisme. En ek doen dit nou vooral na aanleiding van werk wat Angeline Martel hieroor gedoen het. Dis 'n Kanadese sosiolinguis, veel beloond. Sy het enorme respek vir haar werk in Kanada, waarskynlik omdat sy enorm konservatief is, word sy dus nie baie goed aanvaar in enorme linkse oorde nie, maar natuurlik is sy nie konservatief nie, het gaan alles oor perspektief nie. En sy het baie goeie werk gedoen oor die groot nut van taalregte litigasie binne die Kanadese opset, en haar vertrekpunt is dat litigasie is 'n noodsaaklike en onvermydelike proses wat jy nodig het vir gemeenskapsontwikkeling. En in die konteks van Kanada praat sy hier van gemeenskapsontwikkeling binne die Franssprekende Kanadese minderheid. 'n Minderheid wat regte ontneem is, autonome regte, gemeenskapsregte, deur die federalisering van Kanada. So dis 'n geval van staatshervorming wat 'n nasionale minderheid begin benadeel het en hulle genoop het om daarteen op te staan. En sy het haar werk dan eintlik as 'n gevallestudie op die baie suksesvolle litigasie geskiedenis van hierdie Franssprekende minderheid gebaseer. So mens kan dan nou miskien daaruit iets leer. Nou wil ek net vinnig een of twee goed oor kernbegrippe praat. Soms praat mens ook losweg van taallitigasie, maar mens moet tegnies net onderskei tussen taallitigasie soos wat julle gedoen het Afriforum teen Malema met sy boer wat die, ja, dit bekielde boerke, dis typiese taallitigasie, maar taalregte litigasie gaan pertinent daarom om 'n verandering te bewerkstellig in die praktyk en in die wetgewing ter voordeel van taalregte. So dis 'n ander vorm van litigasie, en daarom het ons die lang woord taalregte litigasie. Taalaktivisme moet ons dan ook onderskei. Taalaktivisme aan die een kant, ek soek suiwer Afrikaans, daai aktiviste het ons nodig, veral in die land waar ek nie meer Afrikaans kan verstaan, veral nie op RSG nie, maar dit aan die een kant, taalregte aktivisme wat dan gekoppel word ook aan hierdie selfde strewe om verandering te bewerkstellig. So jy soek op die ou end 'n uitkoms tot voordeel van jou
taalregte. En in die geval jou taalregte. So, Angelique Martel het een mooie benaming waar in baie plekke van die wereld nogal negatief gepraat word. In eie boezem in my departement is daar collega's wat graag tegen mij skryf. Dit is mos nou hoe die akademie werk. En my dan beskuldig as dat ek 'n taalaktivis is, dan in negatieve sin. Ek het dit altyd nog as 'n compliment ervaar. Maar Martel het die uitkomst gegee, sy verwys na taalaktiviste as rebelle en helde. Nou, wie van ons kan nie daarmee identificeer nie? So sy het die concept mooi omgedra. So ek beskou toe nou by 'n Gentse congres, waar Alana ook teenwoordig was, Afriforum as so 'n held. En ek sê toe in my congres, God dank vir organisaties soos Afriforum. Julle moes die gehoorse reaksie gesien het. Dit is gelijk asof ek iets vrots die huis binnen gebring het. In elk geval, maar goed, dan ietsie oor taalregte. Nou, dit is my wonderlik, ek kan aansluit by my vriend, wat ek so lang laas gesien het, ons was bykie lang laas saam in België, professor Henny Strydom. So ons sal iets daar moet doen, maar kan aansluit by hom, maar ek dink, wat ek hieroor wil sê is, hy het klaar verwys na die feit dat daar een verskuiwing is na linguistiese mensenregte, maar dat jou burgerregte een koppeling moet hê. Nou, volgens my verstaan, ek is nie een rechtskundige nie, het ons onder die grondwette van voor 93 een baie sterker koppeling gehad tussen burgerreg en taalreg. En ons het dit selfs deurgetrek na wat van die Canadese, ai, ek is nou jammer, ek moet hulle kort noem, wat die Canadese kenners van praat as linguistiese burgerskap. So, dis 'n burgerskapreg, en hy was baie duidelik, jy is 'n burger as jy Afrikaans en Engels praat, en jy moet selfs eksamen slaag. So, dis 'n baie direkte koppeling, en jou eise wat jy kon maak, was baie sterk. Op basis van daar die koppeling. Die verskuiving na linguistiese mensenregte maak die koppeling baie moeiliker. Nou kom konsepte in en vooral die liberale literatuur woeker met die konsepte, bring nou konsepte in wat die reg tot voertaalkeuse as 'n linguistiese mensenreg begin skou. Ek verwys hier na Skoetnap Kangas enzovoort. In stede daarvan dat dit gaan oor een moedertaalreg as linguistiese mensenreg, word ook erken, maar die een begin swaarder weeg as die ander. En dit is die dilemma wat ons sien gebeur hier by Overval, by universiteite, waar die twee in spanning kom. En my eenvoudige verduideliking daarvan is dat dit het te maak met die feit dat ons in Suid-Afrika die gedachte van linguistiese burgerskap opgehef het. Dit word nie meer van, so ons burgerskap word nie meer gekenmerk aan ons taligheid nie. En ek vermoed daar lê ons probleem. Goed, nog een ding wat ek net moet uitklaar is dat hierdie koppeling tussen taalregte aktivisme en taalregte litigasie is een baie sterk koppeling. En Martel het op basis daarvan eindelijk een typologie ontwikkel, ons het dit nou bykie verder ontwikkel, een typologie ontwikkel wat vir jou sê dat jy een hele combinatie van acties het wat taalaktivisties werk ter voordeel van taalregte. Dit sluit in die dinge soos petities, betogings, een hele reeks van dinge, ek wil nie op detail daarvan ingaan nie, die werk is beskikbaar. Dinge wat, met ander woorde, instrumente wat jy kan inspan om jou aktivistiese poging sterker te maak. En eindelijk waar dit op het neerkom is om jou litigasie te ondersteun en sterker te maak. So waarop sy eindelijk afkom is dat jy moet nie op litigasie alleen staat maak nie. Dit is eindelijk die kern van haar verhaal wat sy dan vir ons bring. En die belangrike onderliggende factor daar is dat jy kan hierdie aktivisme net bedryf as daar een wetlike basis is. En daarna het
professor Strydom verwys. Goed, wat ek nou gaan doen het, is om te kyk hoe taalregte litigasie in Suid-Afrika geloop het tot hiertoe. Nou, ek gaan julle nie verveel met een saak na die ander te behandel nie. Daar is nou al oorsigte hiervan geskryf. Soos Libbe, wat ook een van my collega's is, het al een oorsig gedoen oor die voor- en nadele van litigasie, taallitigasie in Suid-Afrika, 94 tot 2004. En hy het die vergelijking ook weer eens met Kanada gemaak en bevind in die Canadese geval het dit gewerk. In Suid-Afrikase geval werk dit nie. En hy kom tot die gevolgtrekking en hy gee nou maar voorbeelde. Ek gaan nie u daarmee verveel nie, vertrou my vir die oomblik, dat dit eindelijk beter is in Suid-Afrika om nie die weg van litigasie te volg nie, maar om een reeks ander van hierdie activistische optredes in te span. Maar Libbe werk van een enorme idealistische standpunt en dit is namelijk dat die, en dit het prof Strydom na verwys, dat die staat eindelijk een verantwoordelijkheid by ons het om minderheidstaalsprekers of gemeenskappe nie te vervreem deur aan hulle taalregte voortdurend te karring. So dis nou prof Libbe se idealisme. Hy is nou al in die 80, so ek gun hom sy idealisme. Ek werk nog 'n bietjie daaraan, so, maar daar's hoop. So hy redeneer eindelijk, nee, prof Libbe, dat dit is vir die staat een belangrike ding, en in die belang van die staat, om die burgerreg en taalregte, die twee te koppel en te koester, vooral in die geval van gemeenskappe. Soos ek sê, miskien op 80 raak ons hoopvol. So, dan het ek bietjie gaan kyk na heel controversiële figuur, twee figure van Tikkies, Woolman en Fleisch. Ek dink Woolman is nie meer by Tikkies nie, ek is nie seker nie, maar hulle het ook een baie insiggewende oorsig gedoen oor taal in die onderwysregte. En hulle het gaan kyk na litigasiegevalle tot voor die laaste uitspraak in Ermelo, tot voor die grondwet hofse uitspraak in Ermelo, het hulle gaan kyk na hoe sterk is die taalregbedeling in die onderwys. En of jy nou met hulle saamstem of nie, jy kan nou verskil van hulle analise, maar hulle redenasie is litigasie, taalregte litigasie rondom onderwys. Elke enkele geval stel die staat in 'n verleentheid om 'n reg te beskerm wat lyk op 'n apartheidsreg. So jy telkens bring jy die staat in verleentheid deur daar die saak te bring. Nou hulle uitkomskans is manne, vroue, julle is okay wat betref private skole reg, go for it. Dis wat hulle sê. Die vraag wat ons moet stel na al die litigasie wat ons nou gehad het oor onderwysreg, taal en onderwysreg, het ons iets aan die regspraak verbeter, het ons 'n sterker regspraak gekry, het ons iets aan die regte van gemeenskappe in die onderwys wat taal betref gedoen. En dit is waar Woolman en Fleisch se antwoord is, nee. Ons het nog nie 'n duit beweeg aan 'n beter regsbedeling wat betref taal in die onderwys nie. So in daai opsig was die litigasie dan, kan mens sê, eindelijk onsuksesvol. En dit geld ook wat die onderwys betref. Dan het ons, net laastens wat oorsigte betref, julle kan dit maar gaan lees, ek self het 'n bietjie oorsig gedoen oor litigasie omtrent plekname. Nou goed, dit is miskien nie verwant nie. Vraag wat jy moet stel is, is daar 'n taalregtersprake as jy pot se stroom na Tlokwe wil verander, Pretoria na Tswane, ter herdenking van die Tswanepools en so aan. So as jy daai goede wil doen, jy moet vraag as daar taalregtersprake, maar wat ek nou gekyk het is, die stede is gered. Ons het Potch, ons het Pretoria, dink ek nog,
ons het nog Louis Trigaard. Maar wat gebeur? Die ouens gaan nie terug, verander die wet, kom weer. So dan sit jy weer. En wat jou regsbasis het te maken met administratieve processen. So nou wen ons wen die administratieve argument. Ja, die proces was nie reg nie. Oorverval nog een voorbeeld. Het ons een taalreg verseker? Dis my vraag. Antwoord is nee. En dit sê nogal een van mijn kritische collega's wat my gereeld aanvat oor taalactivisme, die sê nogal, maar hoekom het, bijvoorbeeld in die Leo Trigaard geval, hoekom het hulle nie een argument gaan voer oor die culturele, historische erfenisbelang van Afrikaanse plekname nie? Hoekom het hulle die hof nie daarop getoets nie? En sou hulle dan gewen het, het ons regspraak gehad wat bepaalde waarborge gegee het, en dit gaan oor die beginsel van proportionaliteit. Dan het jy duidelijkheid. Ek mag een Afrikaanse pleknaam hê en verdedig, en ba met julle, los dit, basta. Basta is die woord, ba is iets anders. Nee. So, dit is maar net wat die oorsig betref. So, kortom, lyk nie goed nie. Uit die oogpunt van ek soek een bepaalde taal waarborg as een gemeenskap. Ek hou van Henny se idee om te skuif van die gedachte van minderheid na gemeenskap. Wel, dit klop ook met die Suid-Afrikaanse grondwet, want die woord minderheid is, soos ons weet, een vloekwoord amper binnen die Afrikaanse regstelsel. Ook omdat ons nie weet van een wereld buiten Suid-Afrika nie, maar goed, dit is een ander debat. Goed, toe het ek ook net vinnig gaan kyk na ervaring in ander lande. Nou, in ander lande waar daar geweldige taallitigasie eintlik voorkom, is lande wat jy het nie verwag nie, soos bijvoorbeeld die VSA, daaroor is heel wat geskryf, ek wil nie daarop te diep ingaan nie. Die mense wat daaroor skryf, en het gaan baie keer ook oor die Latijns-Amerikaanse minderheid, en hulle posisie in een land waar daar amper hulle praat van vigilantiese litigasie plaasvind om Engels verambtelik te kry ter beskerming van iets teen hierdie Latijns-Amerikaners wat so aanteel en instroom. So dit gaan daar oor. So dis een ander interessante manier van kyk, maar die lesse wat daar uitkom is dieselfde as wat in die Canadese geval geld. As jy bezig is met taallitigasie, dan moet jy weet, jou staak is nie sterk genoeg alleenstaande nie. So dit gaan nie net oor een geveg in die hof nie. Jy het een breër sosio-politieke beweging nodig om jou te dra. En hulle gee dan nou die argumente, staaf dit ook, een van die skrywers hier is een Johnson wat baie werk hier oor gedoen het. Staaf dit, dat jy kan nie as, dit gaan nie genoeg wees as een individu nie, jy het een baie breër beweging achter jou nodig. Nou ek weet, dan kom ons nou by een politieke vraag, en het lyk vir my Afrikaners is deesdae geweldig politiek ski. Ek sê maar net wat die mense sê. Daar is ook werk gedoen in Suid-Afrika oor litigasie en sociale rechte. Dis Finse persoon Gloppen het baie interessante werk, het ek nou ontdek daarover gedoen. En kom op dieselfde, sy het nou al gekyk na die hele ding rondom vigs en sovoorts. Wat sy lesse kan mens daar uithaal en het gevind, sonder politieke stiekrag en ander mobiliseringsinstrumente gaan jy nie sukses behaal in die hof nie. Nog twee groot litigante, eintlik beroemdes, is Marcus en Badlender. Hulle het eintlik trouwens een baie interessante verslag geskryf. Ek het 2 jaar gelede een vreselijk interessante congres by hulle bygewoon, waar hulle dieselfde vraag stel, kry ons iets reg met litigasie? En in hulle geval het dit nou gegaan oor bijvoorbeeld skole. Staat word verplig om een skool te bou, die gemeenskap litigeer, die hof sê bou. Wat doen die staat? Bou nie. Die naam Lesufi sê dit iets.
In elk geval. So, maar dat is hulle frustratie. Dat zelfs met litigatie gebeurt dan nog niks. So daarom, ek sou sê, kyk een bykie na die, hulle het een baie interessante verslag, waar hulle die hele ding evalueer, maar hulle kom maar op diezelfde gevolgtrekking ten einde, en dit is, dis een groot actie, dis nie net een rechtsaksie nie. Dit is eindelijk die boodskap wat ons moet doen. Nou, ten besluite, wil ek toch nog een bykie lees, want ek het indrukwekkende goed hier geskryf. So, een taalgemeenskap, maar ek is baie beskeie as ek het sê, hoor. Een taalgemeenskap wat as gevolg van staatshervorming, die risiko loop soos in Canada, om seggenskap oor eie sake, oei, vreselike woord, te begin verloor, het werkelijk geen ander keuse as om op te staan en maatreëls in werking te stel om daarom een mate van autonomiteit te probeer behou of te verdedig. En taalregte moet ons dan eindelijk sien as van die bouwstene in ons poging tot selfbeskikking. In die geval dan praat ons van culturele of onderwijs selfbeskikking. En in baie gevalle kan ons dan hier aansluit by pogings oor die wereld om activisme aan te wend, insluitende aan litigasie, om gunstiger beleide in werking gesteld te kry, maar beleide wat dan vir ons bepaalde waarborge gee. Iemand van my oorseese collega's het een ou mooi sinnetjie wat hulle in een onlangse handboek geskryf het, "The road from language rights to language policy is paved with language activism." So, dit is die boodskap, die wat nou nie, wat bietjie anti-activisme is, ek is baie jammer vir julle. Ons kort dus woelige mense, organisaties, instanties, rebelle en helde, wat vir ons nou een stok in hierdie transformatiewiel kan steek, en ek hoef nie eens in te gaan op al die smarte wat ons dageliks hieromtrent moet beleef nie. Ons het daarom hier en daar een positieve liggie wat opgaan soos Mahmoud Mandami wat onlangs gesê het, hy wil het waag om te stel dat Afrikaans is waarschijnlijk die Afrika-continent se suksesvolste dekolonialiseringsinitiatief. So daarom Afrikaans as symbool van dekolonialisering. Ek weet, dit is een ingewikkelde debat, maar dink een bykie daarover, laat ons loop met hom. So, mens kan selfs, en ek het nou nie verwys na die geval nie, maar mens kan selfs doen wat in India gebeur het, waar hulle werkelijk vanaf 1956, as mense wil kyk, wat taalwetgeving betref, indrukwekkende prestaties opgelever het, deur middel van een taalbeweging, wat een activistische beweging was op alle fronte, insluitende litigasie. En hulle het wet rechtspraak op een plek gestel, wat die wet verskuif het, tot voordeel van gemeenskappe, oor een lang tyd. So daar bestaan internationale recht, met ander woorde, wat suksesvol is in hierdie verband. Daar is een voorbeeld. So daarom, mens kan daar praat van een breed taalbeweging, maar dit is dan een activistische beweging, om vir gegriefde Afrikaanssprekendes te help om te werk teen hierdie homogeniseringsaksies van die regering, wat Engels aan ons probeer afdwing, so ons kan tenminste probeer dit hokslaan en ons autonomie, wat ons het, te beskerm en as het kan verder uit te bou. Die ander laaste ding wat ek wil sê, gee een hele ander hoek op het. So my punt is, ons kan iets recht kry, ander ouens het dit recht gekry, maar dit is een breë beweging. Maar daar is ook ouens in die literatuur wat met een interessante draai kom. En jy het eindelijk, Alana, in jou inleiding dit gesê, prachtig, dat een mens moet nie noodwendig jou blind staar
teen die uitkomste van litigasie nie. Het sy positief of negatief? Want hier is nou van die skrywers wat praat daarvan, ek wil net sien dat ek nou op die regte plek is hier, want ek het op een of ander manier het ek so bietjie vir 'n oomblik so oorweldig geraak dat ek nou my plekkie verloor het. Maar dat is bijvoorbeeld in die geval van Europese litigasie met betrekking tot minderhede in Europa. Baie selde groot suksese. Daar is, maar as jy oorwegend daarna kyk, is dit maar 'n stryd. Maar van die ouens wat daarop werk sê, nee, kyk 'n bietjie anders daarna. Hierdie sake kry geweldig aandag in die media. En wat kan mens nou met hierdie media aandag doen, wat opgelever word deur die sake? En dis waarna jy in die begin verwys het. Koffsies is nou dalk 'n verlies, maar kyk wat dit daarna gebeur. En trouwens, dit het so uitwerking op ons rektor, dat hy eintlik 'n bietjie gestuier het daaronder. Hy het eerlik dit onlangs aan ons gesê. En het nou heeltemal 'n meer positiewe benadering oor die rol van Afrikaans op koffsies. So, wat kan ons dan met die mediadekking doen en hoe kan ons dit beter kanaliseer, of dit nou teen ons was of vir ons? Selfde in die geval van oorverval, en ek kom by hulle. Interessant genoeg sê die Canadese kommissaris van amptelike tale, sê dieselfde ding. Dat blote deelname aan regsaksie, geondersteun deur 'n groot mobiliseringsaksie, skep 'n dialoog oor taalregte, wat vir jou helderheid gee oor regsposisies, ek dink jy het dit ook genoem, en wat die proses verder kan stuur. So dit is ook 'n uitspraak wat sê, kyk 'n bietjie anders daarna, kyk wat jy daaruit kan kry. 'n Bietjie van 'n tong in die kies ene, is iemand wat geskryf het oor litigasie in Israel, en dat dit een van die lande is waar litigasie die meeste aangewend word deur politici, om geen ander rede nie as om in die koerant te beland. Want die meeste van die litigasie loop uit op niks. Maar hulle kry geweldige publisiteit, en ek volg nogal van die dinge, dit is fenomenaal wat die ouens reg kry, vooral voor verkiesings. Dan het jy die een litigasie na die ander, en hulle slaag in hulle doel. So, litigasie kan ook as instrument vir iets heeltemal anders aangewend word. Nou kom ek by oorverval. As ons nou hierdie benadering in die geval van oorverval volg, dan moet ons nou nie teen die oorwinning blind staar nie, want ons weet waarheen dit gaan lei. Ons weet dat die rasisme argument gaan nie lê nie. En ek sien nou in die betoog wat ons hulle Sofie nou ingedien het, is dit die kern van die argument. So dit is ongelukkig die kwestie wat nie in die uitspraak ter sprake gekom het nie, want die uitspraak het gegaan weer eens oor prosedures. So ons het nie klaarheid, regsklaarheid oor die minderheidsposisie van so 'n skool soos oorverval nie. Maar die saak kan ons inspireer om proaktief te werk te gaan. En ek sou sê, ons moet nou onmiddellik inspring en na soortgelyke situasies kyk, want al hierdie soort skole gaan geteiken word. En dit gaan nie oor 'n vraag wat ek nou waag, dis 'n regsvraag wat ek waag, en julle kan in my kap as ek nie reg is nie. Dit gaan oor die vraag oor die grondwetlikheid van 'n Afrikaanse skool wat volledig uit sinkronie is met sy onmiddellike voedergebied. En dit is die betoog van die gegrieftes rondom die skool. So dit gaan eintlik oor 'n vraag oor die Amerikaanse begrip van busing. Of 'n taalminderheid binne so 'n multikulturele omgewing die reg het tot taalverdigting, busing, om sy taalkarakter te probeer behou. Nou, daar is
twee Canadese zaken hier, misschien zal professor Strydom het ken, Gastelum versus Quebec en Solsky versus Quebec, julle ken dank die sake. En die een is gebruik in die gelijke kansen uitspraak onder in die Kaap en die hof het dit uit afgeskiet. Maar daar is rechtskenners in Canada, wat Canada sê, jy moet die twee saam gebruik, want die twee gee balans tussen die recht tot toegang en die recht tot voertaal keuse. En daaruit kan mens miskien iets kry. So wat ons brood nodig het, is verdere litigasie wat waarborge kan oplever op die langtermijn, om ons tegen een toenemend kolonialiserende staat te beschermen en tegen die vergrijpen van die staat te beschermen. En dan is daar ook die vraag, wat doen sulke skole, ek vraag dit maar uit onkunde, help my, soos Overval, om bijvoorbeeld zwart Afrikaanse leerders gekweek te krijgen. Ek praat niet van teel nie, kweek. Met andere woorden, ooreenkomste met die voederskole te kry om zwart kinders deur die kanale te stuur wat Afrikaans sprekend is. So wat ons nodig het is die reventies in ons Afrikaanse skole wat wil in Afrikaans studeer, zodat jij die aansprake van buiten van ons wil in Engels studeer kan neutraliseer. Maar dit verg een werkelijk proactieve optrede. En dan is daar ook ander sake wat misschien nou niet direct verwant is nie, ek is rarig nou op die einde, waarby ons ook betrokken kan raak. Ek het nou maar gedink aan goed soos, julle ken die geval van Noordgesig primaire school in Soweto, waar, en die ander een is nou meer onlangs Klipspruit West, secundaire school, in Eldorado Park, waar die departement die valskernbenadering volg en hoofde ingooi daar, wat niet eerst die taal van die school kan praten. Daar is, met andere woorden, als ons praat van een brede strategische beweging, gevallen waar ons kan inspringen als gemeenschap met kundigheid om ook hierdie skole te gaan bijstaan en te helpen in litigatie, als een van die dingen. Gisteren lees ik van een school in die Ooskaap, jullie het zeker van hom gehoor, Sandy Sulawesi secundaire school, dis in Patterson, waar hulle nie Afrikaans onderwijzer het nie. Waar die departement weer eens valskernbenadering ploep, gooi een Khoza sprekende onderwijzer in, want natuurlijk sy kleur is reg, of sy haar, om Afrikaans aan te bied. Die ouers sê, maar hoe kan dit? Hoe kan julle dit doen? Klaar by die LER sê julle is racistisch. Maar dis brein ouers hierdie, wat al wat hulle vraag is een Afrikaans onderwijzer. Hoekom? Laas jaar het nie een van hulle kinders in graad 10 Afrikaans deurgekom nie, want hulle het nie Afrikaans onderwijzer nie. So weer eens, as ons praat van een breë strategische beweging, ons wil rechte vir Afrikaans sprekendes sterker kry, sterker rechtspraak, is daar veel meer dinge waarby een mens as een beweging betrokken kan raak. So, my vraag is, hier staan slotsom, is taalregte litigasie dus sinvol? Nou, gegeven my oorsig is die kort antwoord ja, mits. So mens wil graag vir die toekomst sien dat taalregte litigasie deel vorm van een groter initiatief, een groter taalregte regte activistische initiatief. En as het nou een beweging moet wees, goed, wat soveel as moontlik Afrikaanse belanghebbers betrek, organisatorisch ook die volle arsenaal van instrumenten inspan om ons als een taalgemeenschap in staat te stellen om die mate van autonomie wat ons het te behouden of te verbeteren. En dit impliceert dat ons alle verwante, dat die litigatie en verwante vormen van activisme die breer gemeenschap betrekt en niet net vanuit enkel organisaties gedraaid wordt. Nie. Maar ook dat ons anders dink oor litigasie en wat ons daarmee wil bereik. So indien ons saamstem, dan kan ons sê, ons soek oorwinnings vir die langtermijn wat oplossings bied, beter waarborge vir 'n gemeenskap wat ten diepste streef na selfbeskikking. So ek sê baie dankie.